All right, so I've got two ladies on the line, and they are going to see if you can walk the walk, because you can surely sing the song and talk the talk. First up, I've got Mariska. Mariska, baie baie dankie vir jou tyd. Hoe gaan dit? Goed, dankie self. Lekker, dankie. Het jy al vir Brendan gehoor of gesien? Ja, op ons kykNET kanaal. Stadig, Mariska, stadig oor die klippe. Okay, sê vir my. So what I want you to do is to give him a scenario and test how romantic he is. Dis die romanstoets. En dan moet jy vir my besluit if he passes it, if he can also walk the walk and not only just talk the talk. Wat is jou scenario? Wat is jou kwessie? Wel, as hy nou 'n rukkie met 'n meisietjie nou al uitgaan of 'n goeie vriendin het of so aan, wil ek graag weet, as dit nou byvoorbeeld haar verjaarsdag is, gaan hy nou uitsplash en vir haar diamond necklace koop of gaan hy haar elke dag spesiaal laat voel met 'n ietsie kleins? 'n Bietjie inisiatief gebruik en nie noodwendig altyd gaan vir hierdie materialistiese dinge wat mense hart altyd vinnig laat klop die oomblik nie. Sy Maar net verlei elke jou. dag 'n spesiaal laat voel met 'n ou blommetjie uit die tuin of, jy weet, net 'n ou lekker koffietjie so nou en dan of so iets. Dude, the right answer is A. Buy her big time jewelry first time round. I don't care what Mariska says, they like that. Okay, nee, wat sou jy sê? Ag, sy is 'n boeremeisie. So sy is tevrede met die klein goedjies en dis vir haar meer as genoeg. Ek dink dit gaan vir haar rooi tekens wees as ek vir haar 'n necklace of iets met diamante koop. Ek het anyway nie geld daarvoor nie. So gewoonlik ry ek uit plaas toe, dan sit ek vir haar 'n briefie, 'n bos blomme en 'n McFlurry op haar kar neer en dan Oh, stop it. Dan SMS ek haar en sê sy moet uitgaan en kom. Oh my word, Mariska, slaag hy die Ja, hy toets? is spot on, dude, spot on. I mean, come on, is this a movie or what? Mariska, Jy kan 'n paar getroude mans 'n goeie paar tips gee, hoor. Ouens, skryf neer. Dan moet jy ook 'n liedjie skryf. Stop, wag, bly nog 'n bietjie met 'n McFlurry en 'n briefie en 'n bos blomme en 'n SMS. Mariska, baie baie dankie vir jou tyd, hoor. Maar jy kan net daarso bly. Jy gaan ons help net gou-gou. You can help us judge because Nicole from Fourways is on the other line. Nicole, how's it? Thanks for your call. Thanks, Martin. Well, and you? Good, thank you. Have you checked this guy out? Have you heard of him? Not yet, but the voice is everything, eh? So let's No. go for it. Apparently, the ladies don't mind the look of him either, so go and check it out. So, okay, you're going to give him a scenario, and we're going to test if he can also walk the walk. Absolutely. What's the scenario? Hi there. Okay, we go out for our first date. Would you open the door for me, or would you rather respect my independence and wait for me to open the door myself? Dude, just run. Don't answer this question. This is a trick question right there. Right, open the door, because opening the door, chivalry, dis nogal bietjie oudtyds, Ja. Maar Dit is oudtyds, ja. Vrouens het baie meer independent geword van die ou dae af. Ek was nie daar nie, maar movies en al daai goeters verduidelik, wys vir jou dit. Maar in die Vrystaat word ons maar so geleer. Jy hou die deur oop vir 'n vroumens en maak nie saak hoe hardkoppig sy is nie. Jy respekteer haar waardes en hou maar vir haar die deur oop. Woman, thy door shall be held open for you. Excellent answer. Well done. I like that. Ah, she likes it. Whoa! Mariska stem hier saam is 'n goeie antwoorde. Ja, verseker, So, verseker. ladies, thank you so much for your time. Appreciate it. Cheers, Thank you so thank you. much. Cheers. Okay, bye-bye. Okay, dude, so ons wag vir jou album in September. Groete vir almal in die Vrystaat. Baie dankie vir jou kuier op die MBD vandag. Now at least we can know more about this guy that everyone's checking out on YouTube. Ja. So thanks for the visit. Baie dankie, is 'n groot plesier.